Dis tyd vir Maranatha-land. Laat ek net vinnig sien hier op my papiertjie waar ek alles neergeskryf het. Ek moet botter koop en brood en melk, 'n bietjie groentetjies en so aan. Ja nee, wat lyk vir my ek het alles hier neergeskryf. Ek sal maar nou gou-gou ry winkel toe. Is nie altyd vir my so lekker hier in die verkeer af dorp toe nie, maar wat? As 'n mens 'n paar goedjies moet aankoop, dan moet jy hom aankoop. Jy het nou geen keuse nie. Nou ja, kom ek klim gou in my motortjie en dan ry ek gou-gou dorp toe. O, ek is so opgewonde, want hier is iets in ons tuin wat julle nie sal glo nie. En ek moet gou-gou vir oom Carolus bel en dit vir hom vertel, want ek kan nie wag om nog eers tot by hom te kom nie. Hy moet dadelik hoor wat is hier in ons tuin. Laat ek gou-gou bel. Dit is 7, 8, 6, 2. Daar is hy. O, ek hoop hy is daar so, want hy moet hoor, hy sal nie glo as ek vir hom vertel. Hallo, dit is die telefoon van oom Carolus. Ek is nie op die oomblik beskikbaar nie. Nee. So, laat asseblief 'n boodskap en dan as ek terug is by die huis, sal ek vir jou terugskakel. So los asseblief nou die boodskapie en dan gesels ons later weer. Dankie, totsiens. Hallo oom Carolus, dis Lente hierso. Oom Carolus, ek het iets om jou te vertel. Jy gaan nie glo as ek dit vir jou vertel nie wat hier in ons tuin is nie. Maar ek sal maar nou weer probeer om te bel en hoop ek jy is by die huis. Okay. Bye bye. Gou weer probeer bel. Sy is daar sy. Ek hoop hy is nou by die huis. Want regtig, hy gaan so opgewonde wees. Hallo, dit is die telefoon van oom Carolus. Hy is nog steeds. Ek is nie op die oomblik beskikbaar nie. Ag nee, oom Carolus. So, laat asseblief 'n boodskap. Ek het dit en dan as ek terug is by die huis, sal ek vir jou terugskakel. So los asseblief nou die boodskapie en dan gesels ons later weer. Dankie, totsiens. Oom Carolus, dit is weer Lente hierso. Ek weet nie waar is jy nie. Ek het iets om vir jou te vertel. Nou is ek baie vies dat jy nie by die huis is nie, maar ek los vir jou boodskap dat ek vir jou iets wil vertel. Daar sy darm tog is ek nou terug daar van die dorp af en ek het al my inkopies gedoen. Lekker om weer terug te wees hier by my houthuisie. Hallo Lente, dis jy né? Ek hoor jou stem. Ja, so terug. Ek is terug Lente, ja. Ek het nou net teruggekom. Jy's net betyds om my hier te kry by my houthuisie, ja. Oom Carolus, ek het vir jou boodskappe gelos op jou foon. Ekskuus tog? Ek het vir jou boodskappe gelos op jou foon. Het jy vir my boodskappe gelos op my telefoon? Ja, want ek het gebel 2 keer oom Carolus en toe was jy nie by die huis gewees nie. Waar was jy? Ek was net gou-gou dorp toe om bietjie inkopies te gaan doen, hè. So bietjie melk en botter en so aan. Jy weet die gewone ou goedjies, ja. O, want ek was so opgewonde oom Carolus want ek wou vir jou iets gevertel het. Is dit nie? Ek het nog glad nie eers geluister na my antwoordmasjien nie. Ek het nou net hier teruggekom, hè. Maar as jy nie nuuskierig wat ek vir ouma vertel nie. Lente? Is wel, ek moet sê jy lyk vir my bietjie uitgeput, lyk vir my jy het so vinnig gehardloop van die huis om vir my die groot nuus te kom vertel. Ja, oom Carolus, wat weet jy wat? Is dit wat weet ek, hè? Ek vanoggend nee, by ons huis se deur uitloop in die tuin in. Ja. Toe loop daar 'n skilpad in ons paadjie voor die deur. Wat sê jy? 'n Skilpad? Het ouma 'n skilpad gesien? Ek het al 'n skilpad gesien, dis 'n baie mooi en interessante dier. Dis die eerste keer wat ek in my lewe sulke ding gesien het, oom Carolus. Is dit? Want weet jy wat, ek het so geskrik toe ek hom sien. Ek dog ons 'n klip wat beweeg. O, dog hier is 'n klip wat beweeg. Toe sien ek by die klip het voete. Toe sien ek daar sulke bene wat by die klip uitkom en die klip het 'n kop en hy loop. Toe weet jy dis 'n skilpad. Nee, toe weet ek nog nie. Ja. Toe gaan roep ek vir my mamma om vir my te kom. Toe sê ek vir mamma, daar loop 'n klip rond in ons tuin. Ja. En toe kom sy uit, toe lag sy oom Carolus, toe sê sy vir my dis 'n skilpad. My genigte. En is dit wat jy vir my wou gesê het op die telefoon en toe's ek nou nie daar Ja, by my want- houthuisie nie. Ja, want ek wou gehad het oom moes kom kyk het na die skilpad. Ek kon hom nie gebring het nie. Ja. Toe wil ek hê oom moet soontoe kom en kom kyk na die Ai, skilpad. lengte. En toe het jy hoeveel keer het jy gebel? Twee keer. Twee keer en elke keer het jy die antwoordmasjien gekry. Ja, dit het my moeg gemaak. Het dit jou moeg gemaak? Ag, lengte. Ja. Maar terwyl jy nou so moeg is en jy so vinnig hardloop om hier te kom, kom ek gaan gou-gou vir jou 'n koeldrankkie ingooi en dan drink ons so lekker ietsie saam. Hoe sê jy daarvan? Ja, dit sal lekker wees. Dankie oom Carolus. Oom Carolus, weet jy wat, terwyl ek nou my koeldrankies gedrink het, hè? Toe het ek gedink hoe sleg dit vir my was om die antwoordmasjien te kry as ek vir oom bel. Ja, en kyk, en 'n antwoordmasjien is mos nou baie in gebruik, né? Baie mense het antwoordmasjiene, né? Want dit is nou as hulle nie by die huis is nie of as hulle nie beskikbaar is nie, as hulle nie kan praat met iemand nie, dan help die antwoordmasjien. Maar dit is nie lekker om met 'n antwoordmasjien te praat nie, Nee, né? want jy wil met die iemand praat vir wie jy gebel het en dan kom daar so 'n stem op van daai iemand wat sê ek kan ongelukkig nie nou met jou praat nie. Ja, daai ding van ek kan ongelukkig nie nou met jou praat nie, né? Ja, maar ek wil met jou praat. Ja, maar lengte, hierdie ding dat jy partykeer vir mense bel en dan is hulle nie beskikbaar en jy kan nie met hulle praat nie, dan praat jy maar net met die antwoordmasjien, het my skielik aan 'n ding laat dink. As oom dit sê, wil oom vir my iets lees wat in die Bybel staan. Ek wil vir jou iets lees wat in die Bybel staan, Lente. Is dit oor 'n antwoordmasjien? Wel, nie heeltemal oor 'n antwoordmasjien nie, maar luister baie mooi. Lengte, kinders van die Here kan enige tyd van die dag met die Here gesels. Want die Here het nie 'n antwoordmasjien nie. Hy sê nooit nee, ek sal later na jou luister, ek sal later na jou terugkom nie. Want luister 'n bietjie wat staan in Psalm 116 by vers 1 en 2. Hier staan: Ek het lief, dis Dawid wat hier praat. Want die Here hoor my stem. Ja. Hy luister as ek praat. Want hy het sy oor tot my gedraai. Daarom sal ek hom in my dae aanroep. Hy kan maar enige tyd met die Here praat, sê Dawid. Die Here luister na hom. Ja, die Here sit gelukkig nie 'n antwoordmasjien aan as ons met hom praat nie. Gelukkig nie, Lengte. Ja, want hy is die Here en hy luister na sy kinders. Hy sal my nooit verlaat nie, hy sal my nooit verlaat nie, hy beloof in sy woord, ek is syne. Hy sal my nooit verlaat nie, hy sal my nooit verlaat nie, sy beloftes in sy woord is myne. Soms voel ek bang, soms voel ek alleen, wat maak ek dan? Waar gaan ek heen? Soms voel ek bang, soms voel ek alleen, wat maak ek dan? Waar gaan ek heen? Maar hy sal my nooit verlaat nie, hy sal my nooit verlaat nie, hy beloof in sy woord ek is syne. Hy sal my nooit verlaat nie, hy sal my nooit verlaat nie, sy beloftes in sy woord is myne. Soms hartjie seer, soms wil ek dan huil. Wat maak ek dan? Waar gaan ek heen? Maar hy sal my nooit verlaat nie. Hy sal my nooit verlaat nie. Hy beloof in sy woord ek is syne. Hy sal my nooit verlaat nie. Hy sal my nooit verlaat nie. Sy beloftes en sy woord is myne. Soms het ek baie vrae, dinge wat pla. Wat maak ek dan? Waar gaan ek heen? Soms het ek baie vrae, dinge wat pla. Wat maak ek dan? Waar gaan ek heen? Ja, maar hy sal my nooit verlaat nie. Hy sal my nooit verlaat nie. Hy beloof in sy woord ek is syne. Hy sal my nooit verlaat nie. Hy sal my nooit verlaat nie. Sy beloftes en sy woord is myne. Hy sal my nooit verlaat nie. Hy sal my nooit verlaat nie. Hy beloof in sy woord ek is syne. Hy sal my nooit verlaat nie. Hy sal my nooit verlaat nie. Sy beloftes en sy woord is myne. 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 Gelukkig het die Here nie 'n telefoonantwoordmasjien nie lengte. Hy luister na sy kinders as ons met hom praat. Dis die waarheid, oom. Nou ja, ons moet sekerlik groet en tot 'n volgende keer sê ons Maranatha.